Goeiedag en baie welkom by hierdie week se episode van C'est la vie. Jy is so welkom hier saam met ons en saam met my in die ateljee. Vandag is die beminde Dr. Koos van der Merwe. Baie dankie Gerard en die befaamde Gerard de Jager, eersdaags dokter Gerard de Jager. Man of the hour. Maar baie welkom, ek hoop jy geniet hierdie tyd saam met ons. Ons is in die tydperk van Lent en hier by C'est la vie gewoonlik sal ons verder gesels oor bietjie verder oor Sondag se preek, maar ons het besluit in hierdie tydperk van Lent gaan ons elke week uitsit en so bietjie stil staan rondom van die elemente en die dinge wat gebeur binne in die lentseisoen. Want die lentseisoen is 'n tyd van simbool. Daar's baie simbole in hierdie tyd van Lent. So vandag Koos, kom ons gesels bietjie oor die idee juis van hierdie verskillende simbole. Want 'n simbool kan partykeer iets leeg raak. Dit is 'n simbool of 'n ritueel of 'n storie kan selfs absoluut niks beteken as dit nie kan terugkom na die rede hoekom dit daar is nie. Ek dink dadelik aan daai Engelse ding wat gesê word, a picture speaks 1,000 words. Dit maak eintlik nie sin nie, want 'n prentjie kan nie praat nie. Maar tog vertel 'n prentjie 'n baie lang en groot storie. Ek dink dis die rede hoekom ons almal kameras het en hoekom almal se fone kameras vandag het en hoekom foonfirmas soos Apple 80% van hulle bemarking gaan oor hoe goed die kamera is en wat hierdie kamera alles kan doen. Jy koop nie hierdie om eintlik meer as Hy is toevallig 'n foon ook. Ja, hy is toevallig ook 'n foon. En dis wat dit geword het. Jare terug toe die eerste selfone uitgekom het, toe was dit kan hy bel. Ek kan iemand bel, maar nou is dit amper irrelevant. Kan hy 'n mooi foto neem? Dis die vraag wat gevra word. Hoekom? Because a picture speaks 1,000 words. Jy kan teruggaan, jy kan gaan kyk na hierdie prentjie en dit vertel vir jou iets wat binne in hierdie prentjie gebeur het. Ja, dis interessant, nee, jy het nie daai kind by jou nie. Ja. Jy het nie daai braaivleis waarna jy kyk, of jy is nie nou by die dam, daar waar jy daai vis gevang het nie, maar tog maak hierdie prentjie, wat eintlik nou 'n simbool is van 'n ding wat gebeur het, dis nie die ding nie, maar dit maak dieselfde emosie in jou wakker. Dieselfde warmte ervaar, dieselfde opgewondenheid, dit vat jou terug. En so is daar baie verskillende ander dinge ook wat ons kan oor gesels as dit kom by rituele en stories. Ja, en ek dink veral geestelike rituele, maar voor 'n mens kom by die geestelike, om net weer te noem vir van die mense wat na ons luister, in die Afrikaanse kultuur het ons nie baie gepraat van Lent nie, né? Dit is maar eintlik lydenstyd. En die Engelse woord kom eintlik dieselfde woord van ons lente af. Dit is die tyd wat dinge nuut word. Dinge is begrawe die saad en nou groei hy weer uit. Dis die herkoms van die woord in Engels. Maar almal het hierdie tyd voor Paasfees, die 40 dae plus natuurlik 6 in die lydenstyd, die 6 sondae waar die vroeë kerk gevas het oor hierdie tyd, iets gevas het, maar Sondag gefees het. Om die opstanding te vier. Dis reg. Dit sê goed, in hierdie 40 dae dink ons aan Jesus se vas in die woestyn. Ons dink ook aan sy lyding op pad. Dit is tog logies. Jesus was 'n mens. En daarom ook in ons gemeente altyd met lydenstyd begin ons tematies te praat oor daardie laaste weke van Jesus se lewe. En so is hierdie tyd dan 'n tyd, lydenstyd in die Afrikaans, Lent in Engels, waar die Afrikaanse kerk nie eintlik baie aandag gee aan rituele en simbole nie, en eintlik sedert die hervorming
het die protestantse stroom van die Christelike geloof baie, hoe kan ek sê, skepties gestaan teenoor simbole en sulke rituele, en met reg ook, want iets het gebeur in daardie tyd voor die hervorming en voor die verligting, waar mense begin glo het amper in magiese krag van simbole. As die priester hierdie rook swaai, gebeur iets omdat die rook daar is, of die wierook. As die priester vir my sê, gaan en bid en vat hierdie kraletjies, dan is daar in hierdie kraletjies, wat eintlik maar net 'n oorsprong het, dit herinner my net om te bid. Nou word die kraletjie self die krag. Ek gaan sê die gebed soveel keer op. Dis nou nie meer die gebed van my hart nie, dis bloot hierdie woorde wat ek moet sê, daar's krag net in daardie opsê. So die inhoud het verskuif na die vorm toe, dat die vorm of die belangrikheid of die klem is gelê bloot op die simbool en nie op dit waarvan die simbool eintlik praat nie. En dis hoekom daar so 'n reaksie, 'n teesinnigheid is. Kom, ons doen weg met al hierdie rituele en simbole. Ons is nie meer hierdie mense wat al hierdie magiese idees het nie. Ja, soos ons laasweek gesê het, dis soos daai pendulum het gegaan na die ekstreme kant toe en nou gaan dit amper weer na die heel ander ekstreme kant toe. Want tog in ons menswees, Gerard, soos jy nou sê, a picture paints 1,000 words. Daar's seker nie een persoon wat nou na ons luister, wat nie ergens in sy huis iets moois hang nie. Prentjie teen die muur, 'n foto of 'n skildery. Ek en Barbara is baie lief vir kunswerke en sy self is 'n skilder. My dogter is 'n professionele kunstenaar. So ons hele huis is vol kunswerke. En ek onthou toe ons nog baie arm was, nou is ons net arm. Het ek al een keer gebel en ek was op 'n toer waar ek gesing het en ek land by 'n kunstenaar, die predikant by wie ons in die gemeente sou optree, sê vir ons moet net 'n kunstenaar besoek. Wat ek nou vandag nog bewonder, Joe Hubert, want hy het luister nou vir 'n ruk al na Prophet se musiek en hy skilder en ons moet hom net ontmoet en toe ons hom ontmoet, daar's 'n skildery daar met sulke droombome. Jy ken daai skildery in ons huis, Gerard. En daardie tyd, ek praat nou van baie jare terug, jy weet, dit is seker 35 jaar gelede, was die skildery R3,000 en dit was sy afslagprys vir ons. En ek sê vir Barbara, dis 'n fortuin, maar ek kan nie hierdie skildery laat gaan nie. Ek kan dit net nie doen nie. Hy spook by my. Ek het gegaan en weer gegaan en dan ek het nie so baie geld om dit te doen nie. Tot vandag toe hang daai skildery in ons huis en dit maak iets los. Dit herinner my aan daai tyd van ons lewe. En almal wat in die huis kom, kyk, wat is dit aan die skildery? Soos eintlik vir my al Joe Hubert se kunswerke. Maar die punt is, jy kan nie met daai ding 'n spyker inkap nie. Jy kan nie met hom ergens heen ry nie. Jy kan hom nie eet nie. Jy kan nie op hom slaap nie. Jy kan hom nie aantrek nie. Hy kan nie hom bly nie. Hy het geen, is daar so woord, kommoditeitswaarde nie. Hy het geen praktiese waarde nie. Niks. Die geld wat ek in hom gesit het, as ek net toe Bitcoin uitgekom het, dit daarin belê, dan het ek nou lank al op 'n seiljag om die wêreld gery. Maar die punt is, hy het waarde. Maar dit is 'n ander soort waarde. Dieselfde waarde wat dit het as iemand verjaar. Gister het hy tog ook 'n dag ouer geword. En gister was hy ook 'n jaar ouer as verlede jaar die tyd. So wat is dit? Wat is dit wat die ou, dis 'n spesiale ding. Ons onthou jou geboorte. Ons is dankbaar jy is gebore. As jy trou of verloof raak, sê vir die mooi meisie, ag, maar jy weet mos ek is lief jou. Kom ons slaan hierdie verloving oor, die ring. Kom ons sê net ons is verloof. Jy gaan moeilikheid optel. As jy blomme by die huis aanbring, wat die goed gaan net 'n paar dae hou, jy sit dit daar, is dit die blom self? Of is die blom 'n boodskap na iets mooier as die blom? Meer waardevol is die blom self. So, wat ek wil sê is, ons as mense is so aan mekaar gesit, dat daar sekere simboliese dinge en rituele
wat van iets belangriker praat. Byvoorbeeld klere. Dis reg vir ons om vandag so te praat, maar tog, as ek na troue toe gaan en ek moet die troue behartig, dan voel ek net, nee, hierdie hemp gaan dit nie maak nie. Die is daar trek ons min pakke klere aan, dit hang nou af van die oomblik, maar na sekere troues toe voel ek, nee, ek moet sekere geleenthede. Jy's tog nie 'n ander mens as jy ander klere, maar tog, daar is 'n simboliese iets daaraan. Die klere het geen krag nie. Dit verander niks aan jou as mens nie. En tog weet jy moet dit doen. Daar is betekenis aan. Want die simbool het die vermoë om dimensies oop te maak wat woorde alleen nie kan doen nie. Presies, ja. En nou is die vraag, is ons geloof ook 'n simboliese geloof? Is daar ook ritueel wat belangrik is? Natuurlik is daar. Jesus sê in Matteus 28 vers 19, as hy sy opdrag gee, gaan dan heen. Maak disippels van al die nasies en doop hulle. Hoe maak jy 'n disipel? Beteken dit jy moet hom eers kry dat hy so toegewyd is en dan soveel standaarde dat hy nou dit verdien om 'n disipel genoem te word. Baie mense vandag nog sê jy moet nie sommer iemand doop nie. Tog in die Bybel, as iemand tot bekering gekom het daar in die Nuwe Testament, sy dadelik gedoop. Ja, ons maak dit moeilik vir mense soms. Ja, hy sê dadelik. Maar want Jesus het nie gesê gaan maak disipels, leer hulle en as hulle klaar geleer het doop hulle nie. Sê wanneer word jy 'n disipel? Die oomblik as jy jou lewe oorgee aan Jesus, is jy sy disipel. Jy moet nog leer hoe om dit te word. En daar is selfs in die vroeë kerk al 'n neiging gewees om te sê, nee, die ou moet homself eers bewys, maar na my mening druis dit in die eintlike betekenis van 'n oorgawe. Daai een man daar in die Bybel, is dit Filippus wat hom ontmoet, die man op die waal. En dan verduidelik Filippus vir hom waar hy lees daai Jesaja uit. Hy sê dit praat van Jesus. Sê maar, wat verhinder my om dan gedoop te word? Hy sê daar's water, kom ons doen dit, sê Filippus. Daar's water, doop hom. Sê nee, kom terug na my toe. As jy nou jy sê hierdie is Jesus en hy is jou Here. Ons wil eers sien hoe jy nou vir 'n ruk hierdie ding leef en dan kom ons kyk volgende jaar met Paasfees. Nee. Hy het hom net daar gedoop, maar ons dwaal nou af. Tog nie, want wat is die simbool van die doop? Hoekom sê Jesus doop hom? Maak dit onmiddellik vas dat die persoon met 'n handeling uitbeeld wat hy eintlik glo. Ek glo ek is onrein, ek moet gewas word. Ek glo ek is verlore en hierdie verlorenheid van my maak my so verlore dat ek eintlik vir ewig verlore en vir ewig geestelik dood sal wees. Die doop is 'n begrafnis. Wat doen jy met 'n dooie mens? Jy begrawe hom. Maar die doop is ook 'n opstanding. So Jesus sê, maak hom onmiddellik vas, simbolies, aan wat hy reeds intellektueel, geestelik en emosioneel aanvaar het. Ja. Doen dit ook fisies. En hierdie rituele, soos byvoorbeeld nou die doop, dit is 'n liggaam iets, né? Dit is my ons moet 'n geloof hê wat met ons lyf te doen het, want baie keer raak ons geloof so misties en ver en idees en dinge, dat dit nie dit kom nie in ons elke dag in nie. En wat hierdie rituele doen, dit help ons om juist dit in ons elke dag in te bring. Ek hou van wat Paulus sê daar in 1 Korintiërs 6 vers 13 en 15. En sê ons het 'n liggaam om die Here mee te dien. En van sy kant af sorg die Here vir ons liggame. Besef julle nie dat julle liggame so aan Christus verbind is asof dit sy eie liggaamsdele geword het nie. Ons liggaam is aan Christus verbind. Hierdie lyf, hierdie vleis en been is aan hom verbind. En in daai oomblik word die bonatuurlike gekoppel aan die natuurlike. En dit is wat met ons gebeur. Ons raak bewus van die bonatuurlike deel wanneer ons liggame bring na hierdie rituele toe. Dit is nie die ritueel is nie die bonatuurlike ding nie, maar dit maak my bewus van die bonatuurlike werking in my binneste. Ja, mens kan dit ook sê, die simbool het nie eintlik die krag nie. Maar dit maak my bewus van 'n krag. Die doop red my nie, maar dit maak my bewus van die krag van Christus wat my gered het. En dit
ets dit in my geskiedenis in op daardie dag, op daardie datum, het ek hierdie ding uitgebeeld voor mense. Het is geweldige waarde. En daarom is dit in die evangelies nie net 'n voorstel nie. Die mense wat hou van simbole, doop hulle. Die ander, solank hulle net sê nee, dis 'n opdrag. Ja. So ook, Want ons almal het dit nodig. ja, so ook die nagmaal, né? Is daai stukkie brood, het dit krag? Het daardie wyn ander krag as gewone wyn? Nee, maar daardie handeling het 'n ontsettende waarde. Nou weer eens, selfs met die nagmaal kan jy doen wat die reformatie so teen opstand in opstand teen gekom het. Sê nee man, ek wil nie die nagmaal gebruik nie, want daar's nie krag in daai brood nie. Natuurlik kan 'n mens die nagmaal so gebruik. Solank ek net die nagmaal is, solank ek net by die mis was, dan is ek weer reg. Maar jy moet, dis die ingesteldheid wat hierdie nagmaal my aan herinner. En dis hoekom Paulus daar waarsku in 1 Korintiërs 11. As julle dan kom om die nagmaal te gebruik, moet jy diep kyk na jou innerlike ingesteldheid. So, die twee is nou hier. Hier doen ek hierdie een fisies, ek kan dit 'n leerritueel maak, of hierdie ritueel kan 'n ongelooflike innerlike bewustheid skep. En dan sê, as jy net op die ritueel let, sonder om op die innerlike te let, sê, gaan iets met jou gebeur. Gerard, hy sê iets geweldigs. Hy sê, omdat party mense so maak met hierdie heilige ritueel, is dit siekteverwekkend. En hy sê, sommige is selfs dood. Omdat hulle hierdie twee goed skei. Bloot die feit dat ek hierdie eet is genoeg. Die feit dat dit nie 'n innerlike uitwerking op my het nie. Gaan lees gerus daar 1 Korintiërs 11, ons het nie tyd om daaroor, want dit is so, sê as jy op 'n onwaardige wyse die ding doen, eet en drink jy 'n oordeel oor jouself. Die waarde is nie in die brood en die wyn nie, die waarde is in hoe jy dit doen. Dit is 'n onwaardige manier om net te dink, die simbool in sigself het die waarde. En dan, hy sê dan, en hy maak dit nie as 'n ligte stelling, hy sê God oordeel jou, hy sê die Here tigtig jou, as jy nie jouself beoordeel wanneer jy met die nagmaal besig is nie. En dit is natuurlik ons twee groot, wat noem ons dit, sakramente. Die Grieks-Ortodokse kerk maak die huwelik ook 'n sakrament, né? Hulle sê daar's 3 sakramente. En ek dink die Katolieke maak nou nog die laaste ritus by die dood ook 'n sakrament. Maar ons in die reformatie stroom sê daar's 2 sakramente. Maar daar's baie ander, kom ons sê, geloofsrituele in die Bybel, wat ek dink nie verval het nie. Vat byvoorbeeld wat Paulus sê in Efesiërs 3, om hierdie rede, hy sê as hy bid, buig ek my knieë. Is daar iets geweldig kragtig daarin, in jou, lê die krag daar in die knieë? Maar dit praat van iets om jou knieë te buig. In Filippense 2 sê hy, almal gaan dit doen. Hy sê, Christus het 'n naam, en elke knie wat bestaan het, of nog sal kom, gaan buig. Filippense 2 vers 10. Sodat in die naam van Jesus sou buig elke knie, van die wat in die hemel, en die wat op die aarde, en die wat onder die aarde is. Wat doen ek dan nou, as ek nou reeds my knieë buig? Ek sê, ek gaan nie eendag onder dwang nie. Dit beteken nie elke dag as ek buig ek my knieë nie, maar ek dink dit is iets wat 'n mens gereeld, elke nou en dan sê, wanneer laas het ek my knieë gebuig? Wat gebeur as ek in daardie,
My gewone gebedslewe is meestal in die oggend, het ek vir jou gesê. Nou dat ons tuin al hoe mooier begin raak. Ons vorige huise hier in die omgewing het nie 'n groter tuin gehad nie. Maar hier waar ons nou die tuin, ons het huis gebou, en om nou die plantjies te sien begin, en alles begin nou net meer soos ons tuin raak. Dus is ek lief daarvoor om vroeg in die oggend daar te loop en bid. En dit het vir my die simboliese waarde, ook van die twee tuine, né? Die Eden waar ons geval het en die paradys waarin ons op pad is. Maar bloot net daai eerste oggend, die gras onder my voete, ek begin dit koppel aan gebed. Dit herinner my, begin jou dag so vroegoggend. En die Gerard, om die af te sluit, die knieë buig, dit gaan ook na ons hande toe, né? Psalm 141 sê so mooi, laat my gebed soos reukwerk, wierook, voor u aangesig staan, en die opheffing van my hande, soos die aandoffer. Die simboliese taal van die nuwe lewende vertaling sê, mag my gebed voor u wees soos 'n wierook offer, die uitstrek van my hande, soos 'n graanoffer in die aand. Nou sou 'n mens vra, is die Katolieke nou heeltemal sondig, of het hulle 'n heidense geloof met al die wierook en goed wat hulle brand, of die ander ortodokse kerke, en ek dink die Anglikane ook, of is daar iets daarin? Ek dink nie, dit is so verkeerd om te sê, ek wil 'n geur hê waar ek bid nie. Solank jy net verstaan, jy is nou nie hier in een of ander magiese of selfs okkultiese besigheid. Jy herinner jou aan die herkoms van ons geloof, waar hulle in die Ou Testament altyd wierook aangesteek het in die tempel en daar in die begin in die tabernakel. En dan, dit was daar in Exodus 20, net met die instelling van die eerste tent tempel, die tabernakel, het die Here so beveel. Hy sê, jy met die kinders van Israel, Exodus 27 vers 20, jy met die kinders van Israel beveel, dat hulle vir jou suiwer uitgestampte olyfolie vir die kandelaar bring, om gedurig deur 'n brandende lamp te hê. In die tent van die samekoms, buitekant die voorhangsel wat voor die getuienis is, moet Aaron en sy seuns dit regmaak om te brand van die aand tot die môre voor die aangesig van die Here. Dit sal 'n ewige insetting wees vir al julle geslagte in Israel. God dit vir Moses sê, onthou nou, julle kan gaan slaap, maar die lamp moet brand. Sal ons so naïef wees om te dink die Israeliete het dit geneem as, daar's 'n kragtige ding, solank daai lamp brand, gebeur daar iets omdat daai lamp daar is. Ek dink nie so nie. Ek dink tog hulle was so gesofistikeerd om te weet, hier's dieper betekenis hier. So moet my lewe wees. Ek moet altyd wees asof ek voor God is. Die lamp moet altyd brand. Dis met daai ou liedjie, gee my olie in my lamp, hou my brandend. Dit kom hier vandaan. Dit is interessant, jy weet, wat daai Engelse sê ding kom nou by my op, the road to hell is paved with good intentions. En wat my daarin laat dink is, jy weet, ek dink soos presies jy sê, ek dink daai eerste ouens wat daai opdrag gekry het en hulle dit begin doen, hulle het die waarde daarvan gesien en hulle dit begin doen, maar die oorvertel daarvan en die oorleef daarvan het gemaak dat dit leeg geraak het. Want nou moet daai lig net brand. Dis dieselfde soos met die offers. Die offer was ingestel gewees om dat die mens amper met hierdie totale bewustheid moet leef van ek kan nie vir my eie sonde betaal nie. En my sonde het ook 'n katastrofiese effek. Ja. Dood, ja. En so iets moet sterf. So aanhoudend wanneer hulle gaan. En ek dink dit was vir niemand 'n lekker iets om te gaan offer nie. Om daai dier te moet doodmaak
dit was iets verskrikliks. Dit is ook gruisam. Jy weet, al daai bloed en jy weet nou maak jy die dier dood en jy weet hierdie dier sterf nou vir wat ek gedoen het. Dis nie die dier se en die heeltyd word daai idee ingeprent in hierdie nasie in dat dit is wat die Messias gaan kom doen. Hy gaan ons kom red van hierdie sonde. Maar gaan nou fast forward baie jare later, hier is die Fariseërs wat net leer rituele gehad het. Dit was net, ons doen dit, want dit is wat ons het moet doen. Die werklike storie, hulle sê jy dalk die storie ook vertel het van hoekom ons hierdie doen. Maar dit doen nie iets hier aan jou nie. En ek dink dit is wanneer ritueel natuurlik baie gevaarlik raak, want as jy jou lamp aansteek en hy brand nou maar net daar, ek was nou die dag gekoos, doen ek kan nie onthou wat se kerk, wil ek sê Anglikaanse kerk, is dit hulle hulle het 'n rooi liggie altyd aan in die kerk, ek is nou self nie, maar ek dink is 'n Anglikaanse kerk, en ek sien toe hierdie rooi liggie, en ek staan toe daar, ek het 'n troue daar gedoen, en ek sien toe, en ek staan toe, en ek wag nou dat almal inkom, en ek daar so 'n rooster opgeplak in die kerk, 'n pragtige kerk. En ek sien toe daar's 'n rooster wat nou sê, die een persoon is verantwoordelik om seker te maak dat hierdie liggie brand. Die liggie moet altyd brand, selfde storie. Nou vra ek vir die vroutjie, hoekom? Sy sê net vir haar antwoord was, maar dit is nou maar net hoe ons Anglicans, as dit nou hulle is, dit is hoe ons dit doen. Dit is hoe ons dit doen. En toe interesseer het my nou verskriklik. Toe gaan lees ek nou, en dis baie dieselfde idee van hierdie, dit is 'n simbool van die ewige teenwoordigheid van die Heilige Gees. Dis pragtig. Maar ek wonder hoeveel mense in daai die persoon in die kerk weet nie eens hoe. Die persoon wat verantwoordelik is om die ding te laat gebeur, weet nie hoekom ons dit doen nie. Want dit moet gebeur. Want dit moet gebeur. So dit is 'n totale, absolute leerritueel. Ja, jy ken seker daai verhaal van die jong vroutjie wat bak en nou leer sy haar jonger dogter. Okay, so maak die deeg so en so en so en dan rys dit en al die hele resep en onthou nou, as jy klaar is, dan sny jy hierdie boonste deel van die brood altyd af. Dogtertjie sê, maar hoekom? Nee, dis hoe jy dit doen, jy moet dit doen. Sê, maar hoekom? Ek weet nie. Ouma het vir my so gesê en ouma Grootjie het vir haar so gesê. Gaan hulle terug, maar ouma Grootjie leef nog, maar kom ons gaan kuier vir ouma Grootjie. Sê, nee, jy hoef jy af te sny nie, maar ek het maar net 'n lae oentjie gehad, voor ek hom nou laaste keer insit, het ek net altyd maar bo afgesny, want hy reis te hoog of iets of so iets. So nou het hulle gevoel, nee, dis hoe jy dit doen. Dis hoe dit moet gedoen. Die rede, die verstaan is weg. Maar die vraag bly, Gerard, of ons rituele en simbole heeltemal kan weggooi. Ek dink nie ons kan dit doen nie. Selfs Paulus, as hy sê, oor ons gebede, 1 Timoteus 1, gebruik hy daai Ou Testament simbool, 1 Timoteus 2 vers 8. Ek wil dan hê dat manne op elke plek moet bid en heilige hande ophef. Daar gebruik hy daai Psalm 41 woorde, mag my gebed voor u soos 'n wierookoffer wees en die uitstrek van my hande soos 'n graan. Paulus gebruik nog steeds daardie taal. Jakobus gebruik Ou Testament rituele, olie waarmee mense gesalf word. Konings is gesalf. Nou kom hy en hy sê, salf mense. Olie was natuurlik ook 'n medisinale ding, maar nou vat hy hierdie medisyne gebruik van olie. Sê nee, maar daar's 'n dieper ding. Kom, as iemand Jakobus 5 vers 14, is daar iemand siek onder julle? Laat hom die ouderlinge van die gemeente inroep. Laat hulle oor hom bid. In ons konteks bedoel ouders sal ouderlinge leiers wees, geestelike leiers. Miskien die leier daar in die sirkel. Vat die olie. Salf iemand. Laat hom die ouderlinge van die gemeente, laat hulle oor hom bid, nadat hulle hom in die naam van die Here met olie gesalf het. Dan sê hy nie, die olie sal hom gesond maak nie. Hy sê die gebed van die geloof sal die kranke red. Die Here sal hom oprig. So, maar kyk hoe koppel hy 'n uiterlike handeling. Olie het geen krag om iemand gesond te maak nie. Maar tog sê jy moet dit doen. Hoe koppel 'n uiterlike handeling dwing ons om te vra, wat glo ek? Hoekom doen ek hierdie? Hoekom sit ek hierdie ring aan jou vinger? Dit sê vir jou iets, ek het jou lief, ek wil vir altyd by jou wees. Maar ek kan nie net sê ek het jou lief nie. Wys dit, doen dit. Daar's 'n diep verbintenis
tussen liggaamlike handelinge, simboliese handelinge en rituele. Ek dink 'n mens kan self in jou eie persoonlikheid en lewe vra, hoe gaan ek iets inbou in my lewe dat my geloof sal verdiep met die hulp van rituele. Jy kan sê, daar is sekere tye wat ek gaan vir my belangrik maak, soos byvoorbeeld lydenstyd. Gaan ek dink aan Jesus se vas, kan iets kleins dalk opoffer, ek gaan vra, waaraan is ek te vas? Rondom die Kersseisoen leef ek nog in verwondering oor die geboorte van Christus. Rondom Pinkster dors ek nog na die Gees, maar nou verder na jou persoonlike lewe toe. Een keer 'n jaar maak ek so. Ek het soms hierdie 2 dae wegbreek. Ek stel soms my wekker. Op daardie dag van die week het ek 'n spesiale oomblik. Ek buig gereeld my knieë. Ek steek soms my hande op. Ons as gemeente maak elke week iets groot van die nagmaal. Elke diens gaan na daardie hoogtepunt toe. So kan ons almal vra, hoe verryk ek nie net my geestelike lewe, maar my gewone lewe deur ons gesinsrituele. Ons is mense wat met 'n liggaam leef. En hierdie liggaam vra sekere tasbare simbole van wie ons is en wat ons glo. In die antieke Joodse tradisie het hulle hierdie 2 elemente wat hulle die hele tyd in balans gehou. Die een is, noem hulle Halakha en Agada. As die 2, heeltyd hou hulle dit in balans. So, Halakha was die vertel van die basiese wette en die kodes en weet die inligting gedeelte van wat hulle geglo het. En hulle praat ook van daarvan soos hulle lewenswyse. Maar vir enige Jood was dit soveel net meer as wette. Dit was die uitleef van die verbond wat God vir hulle gegee het. Dit is Halakha. Aan die ander kant was Agada geweest, wat stories, gelykenisse en ook legendes bevat het van die tyd. En oor die oorvertel van hulle geskiedenis. En die doel van Agada was om te onthou en om aanhoudend te onthou van wat besig is, hoekom ons hierdie doen, en die rituele te onthou. En die kuns, die wonderlike iets van wat die Jode reg gekry het, was om hierdie 2 in balans te hou, die hele tyd in balans te hou. En die oomblik as hierdie ding uit balans uitgaan, dan gebeur iets soos die Fariseërs. Dan vervaag die Halakha is te veel. Ons vergeet hoekom ons dit doen. En dan is dit nodig om die Agada bietjie weer in balans te bring. En die doel wat Agada byvoorbeeld ook doen, is dit raak amper die gom wat 'n groep mense bymekaar hou. Dit ons kan sê, weet hier in ons gemeente het ons nou hierdie ritueel wat ons elke week doen, wat 'n sakrament is om nagmaal te gebruik. Dit is soos 'n gom in ons gemeente. Ons elke week sê ons kom nou saam. Dit raak soos 'n gom. Nou, dit is wat rituele vir ons doen. Dit bring amper vir ons, dit sit vleis amper aan, dit is verkeerd om te sê, maar dit bring 'n nuwe dimensie aan die Halakha, die inligting, dit wat ons hoor. Dit as jy kom en jy is in 'n diens en jy het nou geleer oor God se genade en nou gaan jy na die nagmaal toe en jy kan hierdie gebed bid, Here, hierdie 2 goed wat ek vashou, hierdie broodjie wat gebreek is, wat net 'n broodjie is wat by Checkers gekoop is, en hierdie sap of hierdie wyn wat net hier aan die ander kant gekoop is, maar dit simboliseer die grootste iets wat nog ooit gebeur het. Ons het nodig om hierdie in balans te bring in ons lewens, want dit is vir ons dan die grootste geskenk, want dan raak ons geloof nie net 'n geloof van denke en idees nie, dit is 'n liggaam geloof. Ja, Gerard, ons het een keer by iemand geëet en ek probeer nou onthou wie was die persoon, maar die herinnering is daar. Wat vir elkeen wat daar kom eet het, iets spesiaal gegee het. Sê, hierdie laat my aan jou dink. Miskien ietsie geskryf of 'n lekkerny, maar elkeen het 'n spesiale iets gekry. Wat 'n simboliese oomblik nie, wat die aand vasmaak. En soos ek net nou wou sê,
dink vir jouself, sonder om dit magies te maak, jy weet nou, ek dra elke dag 'n mes, Gerard, en ek het jou probeer bekeer daartoe, maar ek het toe gesien, jou mes gaan in jou bakkie bly vir ewig. Maar baie keer op 'n Sondag, het ek nou 'n mes in my sak, en terwyl ons sing, weet ek, Here, laat die woord wees, soos 'n skerp swaard, wat sny ook in my in, vat ek in die mes, daar's geen krag in die mes nie, maar daai oomblik, jy weet as prediker, jy weet hoe 'n mens voel, die gevoel van verantwoordelikheid, o Here, ek moet hierdie mes hanteer vandag, u woord, laat my dit nie so hanteer dat dit iemand seermaak, of skade doen nie, maar kom, sny reg. So elkeen van ons kan op 'n wonderlike manier ons geloof en ons verhoudings en ons innerlike lewe en ons verhoudingslewe verryk met simbole en rituele. Ja, en ons is nou in 'n tyd vol simbole en rituele. Ek sien uit na ons kruisstasies. Dit gaan eersdaags sal al die inligting daarvan beskikbaar wees. Wat net so die week voor Paasfees gaan ons vir ons kruisstasies oopmaak. En dan ook natuurlik ons Paasreis. Wat 'n tyd waarin ons uit kan sien. En dit is so vreemde iets om te sê. Want dit is 'n swaar tyd, maar dit is die tyd wat ons red, wat die grootste vreugde bring. Dis hoekom dis altyd die paradoks van net die naam Goeie Vrydag. Dis die slegste Vrydag wat seker kon gebeur het, maar dit is as gevolg van daai Goeie Vrydag, daai dag dat die beste ding ooit kan gebeur. Ek wil afsluit met hierdie gedeelte wat Eugene Peterson geskryf het, en hy gebruik nou die woord oor 'n gedig, 'n poem. En maar dit som vir my so baie mooi op wat ons oor vandag gepraat het. Hy sê, we cannot speed read a poem. En ons kan nou daarso sê ritueel of wat ook al, maar you cannot speed read a poem. A poem requires rereading. Unlike prose, which fills the page with print, poems leaves a lot of white space. There's a lot to see, to feel, and to sense. We sit before the poem like we sit before a flower and attend to form, relationship, and color. We let it begin to work on us. When we are reading prose, we are often in control, but in a poem, we feel like we are out of control. In prose, we are after something, getting information, acquiring knowledge. But in poetry, we take a different stance. We are prepared to be puzzled, to go back, to wait, to ponder, to listen. This attending, this waiting, this reverential posture is at the core of the life of faith, the life of prayer, the life of worship, the life of witness. En mag ons ook in hierdie tydperk wat nou oploop na Pasen toe, mag ons iets van dit beleef. Hierdie wit spasie, hierdie oopte, dat die Here in ons harte kom werk. Baie dankie, Koos, ons waardeer. Mag jy 'n baie wonderlike week verder hê en ons gesels dan weer volgende week, dieselfde tyd, dieselfde plek. Totsiens.